Leon, welkom hier, man. Dat is een groot plezier. Hoe gaan we met jou spies? Nee, plezierig. Dat is prachtig. Baie dankie voor die voorreg om hier te wees. Samen met die groot manne. Hoor daar, Jan. Ah, ja, nee. Kijk, jongens, dan nou. You must be joking, zou ik zeggen. Tot waar waag je dit om met mensen te spotten? Ach, Pieter, PG, jy het gesê, as ek jou pel is, kan ek vir jou sê Pieter, nee? Ja. En ons nou pelle, ou Piet. Nee, ek dink, ach man, die groot ding is, jy gaan vir die bome waar die hoogste wind vang, die meeste wind vang, die hoogste bome. Dit is nou maar so as een ou openbare figuur is, of jy een minister is, of jy een rugby speler is, of jy een predikant is, of jy in die synode sit, maak die saak. Maar in elk geval, waar was ons nou? Ons was ek wel by hom hoor of hy dit gaan waag om enige hoge politieke figuur na te maak, die man. Hierdie ding van Naas is gevat tot in die parlement, en dis een feit. Want ek is toe ingeroep aan in die Unie gebouwe, na een ministerse kantoor toe, en toe sê hy vir my, Hey, Arthur, sjaak! Is dit die totale spectrum van die positionele spel? Wat hier gaan aangeniet. En ons moet keer in die aard van die zaak dat daar te veel gek geskeer word met mense van die statuur van Naas Botha. En in die aard van die zaak sal daar nou door ons minister van Finansies, meneer Barend 2+3, sal daar nou opgetree word die enige wat poog om mense sy name te misbruik, soos in die geval van Naas Botha. En ons sal hom in die eerste kamer sal ons hom vervolg, in die tweede kamer, in die derde kamer, en selfs tot in die kleedkamer. En as het sou nodig wees, tot in die kamer verlaat. Ek dank u wel.